'n aand, Vrydag aand. En ek is so bly is bietjie warmer verlede Vrydag was homal baie koud geweest. Maar baie baie welkom by vanaand se aandoedenking. En ek wil graag hê ons moet vanaand 'n gedeelte hanteer uit Lukas hoofstuk 15. Die gedeelte oor die verlore seun. Ek kyk of ons van toepassake maak van die tyd waarin ons vandag is met die uitdaging van miskien het dit tyd geword dat ons huis toe kom. Ek weet nie hoe dit met u lewe gaan nie. Maar dit is spesiaal hoe die Here ons uitdaag in die tyd. Ha kom ons lees daar nou 'n stuk 15 van Lukas en wel wel van vers 17. Wil ek graag 'n paar tekste met julle deel lees en gaan vir my die vrae omdat net vir ons op die skerm te sit daar. Die Bybel sê vir ons toe kom hy tot inkering sê onthou jy sy seun wat weggeloop het? Sy pa se goed gevat, hy loop hy weg. Baie moeilikheid gehad, dat 'n er hongersnood in die land gekom in vers 14 en vers 17 sê hy toe kom hy tot inkering sê my pa het, wie weet, hoeveel dagloners en het almal oorgeneë kos. En hier vergaan ek van die honger. Vers 18: Ek sal dadelik na my pa te terrugaan en vir hom sê: Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seën genoem te word nie. Waarheen my meisie is een van pa se dagloners. Vers 20: En hy sou maar te versyem as hy pa te terrugegaan. En dan lees ons ook daar in verse 24 die uit die uitspraak van die pa as hy sê hierdie seun van my was dood en hy lewe weer hy was verlore en ek het hom teruggekry toe hulle begin feesvier baie nikke ondervinding waardeur hierdie seun gegaan het het my laat dink aan die dae toe ek ook toe ek as 'n student op seminarium in kamp te park afgery het oor Londen toe na my ouerhuis toe die afwinding wat ek beleef het ek met my 850 cc minie en ek weet nie of jy kan onthou in daardie dae was daar 'n snelle sperk van van 80 km/h op die oop paaie nasionale paaie kon net 80 km/h ry en brandstof bespaar en ek met die klein minietjie afgered oor Londen toe en dan kom ek so na Londen sou daai daai koppies groen lower groen koppies selfs in die droogte was ons groen daar in Oos-Londen omgewing later kom ek na Oxford straat En later is ek dan daar in Cambridge staat waar my ooms gebly het. Nou ja, daai dae was aan die self vanof wat ek sê wanneer ek kom nie. Helaat maar net verwag ek kom. En as ek daar stop en ek druk die Twitter, dan kom hulle uit daardie warm gevoel van om weer by my ma se huis te wees. Die macaroni en kaas te eet wat so uniek was in die kos my ma vir ons gemaak het. My ma het vir ons ook toegelaat om my voet op 'n stoeltjie sit. En dan krap sy my kop en my rug heen, en dan dan kan ek sommer voel ek is nou weer tuis. Dis anders Asate mens ver nie Transvaal sou wees. Weg van die huis af. Wonderlike gevoel is ons huis toe gaan. Die Bybel sê van Ons 5:14 van hierdie gedeelte waar daar so 'n knier oomblik gekom het in die lewe van hierdie jong man. Hy het al sy goed verkwis en nadat hy alles deurgebring het in vers 14, het hy na 'n hongersnood in daardie land gekom en hy het begin om gebrek te ly. Miskien dieselfde tyd waarna ons nou is met die COVID. Ons het baie gebrek lei en ons kry baie swaar in hierdie land. Miskien is dit ook 'n tyd waarin ons nou agterkom ons krag lê nie in rykdom en sekuriteit wat die wêreld vir ons bied nie. Daar kom die Here en hy sê: "Daak nou tyd vir daai skenier oomblik. Ons het nou genoeg gespeel. Kom ons keer terug na die Here toe." Ek weet nie hoe gaan dit in u lewe nie. Maar dit dalk tot tyd geword dat hierdie tyd waarin ons lewe vir u uitdaag om te sê: "Is daar nou tyd dat ons begin huis toe kom?" Daar sou baie verskonings wat ons altyd het om die Here te dien of hom nie te dien nie. En die wat miskien vanaand luister na hierdie opname, die wat julle die, die Here ken weet presies waarvan ek praat. Dit daai skenier oomblik in jou lewe gekom het nie jy besef het dat jy die Here nodig het. As jy miskien na hierdie video kyk of jy klaar die klankopname luister. Daar's miskien 'n vertwyfeling in jou hart nie jy worstel met die Here. Is die is die is die gebed vanaand en die smeeking vanaand voor die aangesig van die Here. Dat is loop met die verskonings. Kom nou huis toe. Jy het nou lank genoeg weggebly. Kom nou huis toe. Die van u wat misschien kinders van die Here is en misschien 'n moeilike tyd in die geestelike lewe het waar jy ek wil nie die woord afgedwaal het maar waar jy flou geraak het in jou godsdienst. Mag die Here vir u seën dat daar misschien in hierdie tyd ook 'n skenier oomblik. Miskien is dit die Vrydag aand vir 'n skenier oomblik. Kom terug huis toe. Moenie lank wegbly nie. Dis onnodig om geestelik honger te ly. By ons hemelse Vader is daar genoeg kos. Kom huis toe vernaamd. Mag die Here vernaamd tot jou hart spreek. Kom ons bid net saam. Here, ons wil so gereeld herinner aan die getrouheid en die genade. Ons lewe in 'n tyd waar daar amper 'n tipe van hongersnood in ons wêreld is. Veral 'n hongersnood na U wat waar die waarheid is. U die antwoorde vir ons op al ons vrae. Ek kom leer vir ons om die benoudheid te weet. Hy is die anker waaraan ons kan vashou. Seën dan my vriende wat vanaand luister na hierdie opname. As hy iemand is vanaand, ek Here, wat worstel met u, mag dit dan vanaand so skoner oomblik kom en hyf sy net haar hart oopmaak. En vanaand mag vanaand die aand wees wat hulle huis toe kom. Amen. Mag die Here vir u seën, mag hy vir u vashou in hierdie aand, mag hy rustigheid beleef aif aan rustig gaan slaap. Hy mag die Here vanaand al die vrae in jou hart antwoord. Kom huis toe is die uitnodiging. Die Here sê ek staan by die deur en ek klop. En as jy as jy hard oopmaak, sal hy ingaan in 'n maaltyd met jou. Tot ons instots mekaar we weer sien. Wees veilig. Wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou.